Lukas 23 vers 34. Vader, vergeef hulle,
want hulle weet nie wat hulle doen nie. Nou, as ons gaan kyk na hierdie skrif, dit sê basis hoe Jesus hart was en wie hy was, dat terwijl hy gekruisig was, terwijl hy daar hang, sê hy, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En Jesus het gekom, nie om te judge nie, maar om liefde te bewys. To love them into the kingdom of God. Dit was nog altyd sy missie gewees, to love. En jy weet, Jesus, he's the salt and the light of the earth, en hy sê, you are the salt and the light of the earth. Die oomblik wanneer ons weet wie hy is, en dat ons in hom is, en hy in ons, dit is een mooie Engelse woord wat sê, abide in me, and I will abide in you. En dan kan ons die lig en die sout van hierdie aarde wees. Maar toch die mense rondom hom het gekies om eerder die boosheid te aanvaar en volgens dit te lewe. Maar nog steeds het dit nie Jesus' opinie verander nie. Dit het nog steeds nie verander wat hy oor hulle spreek en dat hulle sal vergewe nie. Want sien, allemaal van ons het sonde, allemaal van ons, we all fall short of the glory of God. Maar hy kyk nie na dit nie. Ja. Hy kyk na die potentiaal binnen jou. En daar volgens het hy jou lief. So al het die mens om geslaan en om gekruisig en die lelikste goed, hy was onherkenbaar geslaan. Sê, I still love you. I still choose you. Want ek kyk nie na die boosheid en die sonde en die goed rondom jou nie, maar ek kyk na jou en jou potentiaal. And I know if you just believe, if you just accept me, miracles will take place in your life. Therefore, I'm forgiven. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm alive and well. Your spirit dwells within me because you died and rose again. I'm forgiven. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm alive and well. Your spirit is within me because you died and rose again. Amazing love, how can it be that you, my King, would die? My joy to honor you in all I do. I honor you. Amazing love. Amazing love. How can it be that you, my King, would die for me? Amazing love. My joy to honor you in all I do. I honor you in all I do. I honor you. Yes, in all I do. I honor. Lukas 23 vers 43 sê, en Jesus antwoord hom, voorwaar ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees.
Vandaag zal jij samen met mij aan die paradijs wees. En wanneer ik denk aan paradijs, is het voor mij die ultimate destination. Het is een plek waar ik wil wees. Wat ik graag verlang om bij uit te komen. Want dat wijst voor mij naar een plek vrij van kommer. Daar gaan geen tranen wees nie. Daar gaan geen hartseer wees nie. Daar gaan wel vrede wees. Daar gaan vreugde wees. En ik verlang om bij mijn Jezus te wees. En wanneer ik denk aan hierdie twee kwaaddoeners wat samen Jezus op die kruis hang, het hulle gesprek. En een sê, as jy die seun van God is, red jy self. Red sommer vir ons ook. Maar die ander antwoord hom, hoekom praat jy so? Ons is op dieselfde, ons is in dieselfde bootjie. Ons gaan sterf. Maar ons het dit wel verdien. Hierdie man het dit nie. Hy is onskuldig. En hulle twee is in gesprek. En al woorde wat hierdie een kwaaddoener van Jesus vra is, dink aan my wanneer u in die koninkryk kom. En daardie woorde gespreek met opregtheid van hart, dit roer die hart van Jesus. Dink aan my as u in die koninkryk kom. En Jesus antwoord hom, vandag sal jy saam met my in die paradijs wees. En die woordjie sal staan vir my uit. En dit is verseker 'n belofte wat die Here aan hom gee. Hy het daar die versekering. Ek verseker jou, jy sal saam met my in die paradijs wees. En ek wil elkeen net bemoedig met daai weet het, dat wanneer ons glo en wanneer ons iets met 'n opregte hart spreek, gee Jesus ons die versekering, jy sal saam met hom in die paradijs wees. Daarom moet jy vrees nie, wanneer ons glo in Jesus, die wat die geliefde aan die dood afgestaan het. Ons allemaal het iemand al verloor. Maar is die vertroosting daar, en wanneer ons glo, en wanneer ons op rechte hart met hom praat, sal ons allemaal van hulle ontmoet in die paradijs eendag. Maar jy moet glo, van Jesus gee ons die versekering. En ek sien uit na daardie dag. Because it's gonna be a day of rejoicing, man. When my Jesus I shall see in heaven one day. What a day. It's gonna be a happy day. And I'm looking forward to the day. So let us sing the song. What a day. What a day. Oh. What a day. That will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. Oh, when he takes me by the hand and leads me to the promise. What a day, glorious day that will be. Come on, church, sing it with me. Oh, what a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one save me by his grace. Oh, when he takes me by the hand and leads me to the promised land. Oh, what a day, glorious day that will be. Let's do it one more time. Oh, what a day. Shall see when I look up.
upon his face, the one who saved me by his grace. Oh, when he takes me by his hand and leads me to the promised land. Yeah, what a day. There is coming a day when a water shall come. No more clouds in the sky, no more tears to dim the eye, only peace forever. What a day, glorious day that will be. Come on, sing it with us. Oh, what a day that will be when my Jesus I shall see. Yeah, when I look upon his face, the one who saved. Happy day, oh, where Jesus was.
Johannes 19 vers 26 en 27. En toe Jesus sy moeder sien en die disipel wat hy lief gehad het, by haar staan, sê hy vir sy moeder, Vrou, daar is die seun. Daarop sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. En van daardie uur af het die disipel haar in sy huis geneem. Dit is seker die seerste tyd in die lewe van Jesus, oomblikke, voordat hy sy laaste asem uitblaas aan die kruis, wat hy hierdie woorde spreek. En is typies van Jesus Christus om met so min woorde, so baie te kon sê. Dwars deur Jesus se lewe sien ons dit, hoe hy nie drama maak nie, hoe hy nie aandag op homself vestig nie, en selfs in sy laaste oomblik aan die kruis, doen hy dit weer. Die een oomblik, wanneer hy regtig maar die aandag op homself kon vestig, en regtig maar die kollig vir homself kon vat, doen hy dit weer nie. En hy vestig die aandag op die een disipel wat na in sy hart was en op sy moeder. Ek leer hier uit dat die aard van die mens is 'n selfsugtige aard. As mens is ons self gesentreerd en ons is selfsugtig en ons handel en wandel in ons eie manier en ons eie denkwyse. Maar Jesus kom oomblikke voor hy sy laaste asem uitblaas aan die kruis en vir 'n laaste keer eer hy selfs die vyfde gebod deur sy moeder te eer. Ons lees dat sy vader teen daardie tyd moontlik al reeds gesterf het. En selfs in sy laaste oomblik is hy eerbaar teenoor die vyfde gebod. Hy is eerbaar teenoor sy verhoudings. Die mense met wie hy gehandel en gewandel het toe hy op die aarde was. In hierdie tyd waarin ons leef, glo ek nie dat COVID-19 die grootste ewel van die tyd is nie, maar ek glo wel dat die mens se selfsugtigheid en selfgesentreerdheid en noem dit die grootste ewel van die tyd is. Is in tye wat ons seer is en in tye wat ons onseker is, wat ons baie gou-gou vergeet van ons verhoudings, wat ons gou-gou vergeet van ons naaste. Selfs waar Jesus op daardie oomblik aan die kruis was, het hy naaste liefde bewys, toe hy eintlik net aan homself kon gedink het. Geregverdiglik aan homself kon gedink het, bewys hy naaste liefde. Deur vir Johannes te sê, Johannes, daar is jou moeder, en vir sy moeder, daar is jou seun, het hy selfs in daardie oomblik gesorg dat sy moeder na gekyk is, deur iemand wat hy met sy lewe vertrou het, wat hy, wanneer ons daaroor lees, waarskynlik geweet het, finansieel en emosioneel sterk genoeg was om na sy ma te kyk wanneer hy nie meer daar is nie. Ek leer uit Jesus se laaste oomblik aan die kruis, dat ons tot aan die bitter einde, dit maak nie saak hoe dit met ons gaan nie, moet eerbaar wees, moet gehoorsaam wees aan God se opdrag aan ons, om in ons handel en in ons wandel, tot aan die bitter einde, naaste liefde te bewys en die gehoorsaamheid te eerbied wat God vir ons die opdrag oorgegee het. Prys die Here. Ek hoor Jesus sê vir sy moeder, miskien die volgende. O, ek verwag jou daar die môre om die oospoort deur te gaan. Sorg dan moeder dat jy klaar is. Anders bly jy by te staan. Kom ontmoet my daar die môre. Kom ontmoet my daar die môre. By die oospoort sien ons seker weer mekaar. Ek verwag jou daar die môre. Ek verwag jou daar die môre. Ek verwag jou daar die môre. Seker daar. En as jy moontlik vir my daar is,
daar. En daar die morgen kom ek seker. Eer jy lang wag is ek daar. Kom ontmoet my daar die morgen. Kom ontmoet my daar die morgen. By die oospoort sien ons seker weer mekaar. Verwag jou daar die môre, ek verwag jou daar die môre, ek verwag jou daar die môre, seker daar. O, hoe heerlik sal dit daar wees, waar verlostes almal staan. Heerlik om met al die skare saam die oospoort deur te gaan. Yay! Kom ontmoet my daar die môre. Kom ontmoet my daar die môre. By die oospoort sien ons seker weer mekaar. Verwag jou daar die môre. Verwag jou daar die môre. Ek verwag jou daar die môre seker. Kom ontmoet my. Kom ontmoet my daar die môre. Kom ontmoet my daar die môre. By die oospoort sien ons seker weer mekaar. Ek verwag jou daar die môre, ek verwag jou daar die môre, ek verwag jou daar die môre, seker daar. Ek verwag jou daar die môre, seker daar. En Jesus sê vir Maria, in my eie woorde, moeder, ek verwag jou daar die môre, seker daar. En Maria sê vir Jesus dalk terug, kyk maar uit vir my Jesus, ek is op pad. O, daar is 'n plek, daar is 'n ewige tuiste, wat wag vir my en vir u, vir ewig, saam met Jesus. En die kruis het dit moontlik gemaak, dat ek en u vir ewig kan lewe in die hemel. En ek weet nie van u nie, maar ons het allemaal al iewerste, miskien geliefdes verloor, soos Rafkin terecht gesê het aan die dood. Maar daar gaan 'n dag wees, verseker, wat ons hulle weer gaan sien. O, kom ontmoet my, daar die môre. O, iemand lê op 'n sterfbed. En jy as familie is geroep om totsiens te sê. Maar dit is nie totsiens nie, dit is tot ons weer ontmoet. Kom ontmoet my daar die môre. Kom ontmoet my daar die môre. By die oospoort sien ons seker weer mekaar. Ek verwag jou daar die môre. Ek verwag jou daar die môre. Ek verwag jou daar die môre seker daar. Matteus 27 vers 46. My God, waarom het u my verlaat? Nou, as ek kyk na hierdie skrif, ek is seker al so baie van julle wat al so gevoel het, wat ons deur trials and tribulations gaan, en ons gaan deur moeilike omstandighede, winters van die lewe soos hulle noem, en ons vra die vraag, Here, hoekom voel ek so alleen? Hoekom voel ek so alleen, Here? Want al die emosies, al
voel als het tegen jou. Als je kijkt naar Jesus, het voel allemaal rondom hem daar, was tegen hem geweest. Zijn eie disciples wat voor hem was, kon niet eens na hem komen, maar allemaal, hij was niet zo overwhelmed met hierdie omstandigheden en die goed wat druk. En ons vrouw, Here, hoe kom ik zo alleen? Maar weet je wat, nee. Die dag, toen Jesus, ons allemaal weer uit gesterf van die kruis voor zoon is, en ook voor die ziektes, en voor so baie goed waarvan ons niet weet, he, maar hy is een ding waarvoor hy ook gesterf het. Toe hy daar hang in die kruis en hy sê, my God, waarom moet hy my verlaat, het hy geweet hoe dit voel wanneer die mens alleen voel. En hy het seker gemaakt, dat jy nooit in jou leven alleen sal wees nie. Want toe kom hy skrif in vervulling in Hebreeus 13 vers 5, wat sê, I will never leave nor forsake you. En toe Jesus daar sterf, toe vat hy daai wat ons moes alleen gewees het, maar hy vat dit op hom en hy sê, ek sal alleen voel en alleen wees, laat my mense nooit ver van God af sal voel nie. En daarom het ek en jy direct in contact met die Here as gevolg van wat Jesus gedoen het. En weet jy nie, baie in omstandighede, dis soos om in mis te loop. Jy loop en dis dik mis, jy kan skaars langs jou sien of om jou sien, jy kan skaars sien waar jou volgende tree gaan wees. En dis hoe dit voel wanneer ons door storm se gaan. Jy weet nie, jy voel alleen, jy kan nie sien wie is langs aan jou of wie is om jou nie, maar as jy door die storm is, en die son skyn deur, wanneer die son gaan deurkom, dan moet het change wees. Dan gaan jy sien, jy was nooit alleen nie, maar Jesus was altyd saam met jou. Because you will never, will he leave nor forsake you. And that's a promise. Amen. Hy sal jou nie begewe of verlaat, hy is met jou. Hy sal jou nooit in die steek laat nie, hy bly getrou. Dis die God wat ons dien, hy sal jou nie begewe of verlaat nie, hy is met jou. Hy sal jou nooit in die steek laat nie, hy bly getrou. Hy sal jou nie begewe of verlaat nie, hy is met jou. Dis die belofte, hy sal jou nooit in die steek laat nie, hy bly getrou. Hy sal jou nie begewe of verlaat nie, hy is met jou, dat jy hart. Hy sal jou nooit in die steek laat nie, hy bly getrou. Kom en sing het ons eentje saam. Hy sal jou nie begewe of verlaat nie, hy is met jou. Hy sal jou nooit in die steek laat nie, hy bly getrou. Hy sal jou nie begewe of verlaat nie, hy is met jou. Hy sal jou nooit in die steek laat nie, hy bly getrou. Hy sal jou nie begewe of verlaat nie, hy is met jou. Hy sal jou nooit in die steek laat nie, hy bly getrou. Hy sal jou nie begewe of verlaat nie, is nie in sy karakter nie. Hy sal jou nooit in die steek laat nie, hy bly getrou. O, hy is altyd met jou. Whatever we face now, we will not fear, Lord. You'll fight it for us. You'll fight it for us. Whatever we face now, we will not fear, Lord. You'll fight it for us. Yes, you will. You'll fight it for us. Here's another promise. He says, never have I seen the righteous forsaken of his children begging for bread. Oh, Jehovah, Jehovah Jireh, the Lord my provider. What I need. Yes, never have I seen the righteous forsaken or his children begging for bread. Oh, he's Jehovah Jireh, the Lord my provider. He gives me what I need. Yes, never have I seen the righteous forsaken or his children begging for bread. He's Jehovah Jireh, the Lord my provider.
You give me what I need. Yes, never have I seen. Nog nooit, nog nooit nie. Hy sal nie hoef te smag na brood. Hy sal omgee vir jou. Hy sal voorsien vir jou al jou behoeftes. He'll give me what I need. Yes, never have I seen the righteous forsaken or his children begging for bread. Cause he's Jehovah Jireh, the Lord my provider, who gives me what I need. Everything that you need, he will provide. Jehovah Jireh, yes, it is. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Vyfde kruiswoord van Jesus was ek het dors. Ek het dors. Johannes 19 vers 28 sê hierna, omdat hy geweet het dat alles al volbring was. Baie interessant. Jesus het geweet, alles is afgehandel, alles is nou klaar. Dit was nou voordat hy die woorde uitgespreek het, tetelestai. Hy het geweet, alles is volbring. Maar hy het geweet, ook terwyl hy daar hang, een ding is nog uitstaande. Die woord van die Here sê, sodat die skrif vervul sou word, het Jesus toegesê, oor die 300 profesieë op daardie stadium, was volbring, was klaargemaak, afgehandel gewees. 100% tot die punt toe. Elke profesie, hy het geweet dat alles al volbring was. Maar daar is nog een profesie, wat nog nie in vervulling gekom het nie. Sodat die skrif vervul sou word, het Jesus gesê, ek het dors. 1000 jaar voor Jesus, 1000 jaar voor die kruisiging van Jesus, sit David met sy pen en hy skryf Psalm 69 vers 22, en vir my dors, hoor mooi, en vir my dors, het hulle my asyn laat drink, 1000 jaar voor Jesus, en Jesus hang aan daar die kruis, en hy weet, alles is nog nie afgehandel nie, hy kort iets, want Jesus, halleluja, sy woord is ja en amen, as die Here gesê het, dit sal so wees, dan sal dit so wees, en hy hang aan die kruis, en hy sê die volgende, ek het dors, en toe hy dit sê, en hulle bring die asyn, toe word die profesie van David, een werklikheid. Halleluja! Dis die God wat ons aanbid. Hier is woorde wat gewys het dat Jesus was 'n doodgewone mens soos ek en u. Dis die mees menslike woord wat daar is. Ek het dors. Jesus is baie lief met sy bergpredikasie om gelykenisse te vertel.
Hy was baie lief om metafories goed te verduidelik. En toe hy uitroep en sê, ek het dors, toe was hy nie besig met 'n gelykenis nie. Toe was hy nie besig met 'n metaforiese verduideliking nie. Want hierdie woorde, kinders van die Here, was eg. Dis God wat mens geword het. En sy hele liggaam was ontskok. 'N liggaam wat stikkend geslaan was as gevolg van hierdie marteling. 'N bebloede gesig met Romeinse soldate se spoeg op. En hy het al soveel bloed verloor. Die hele Via Dolorosa tot by Golgotha lê 'n bloedspoor, bloed wat hy verloor het. Spykers deur sy hande en spykers deur sy voete. En alles was besig om sy tol te eis in daardie liggaam van Jesus. En God, wat mens geword het, smag vir ou laas na 'n bietjie water. Hoor gou, water wat hy geskep het. Geen mens kan water genereer of maak nie. Dis net God wat water kan maak. En hy smag voor hy sy asem uitblaas na dit wat hy geskape het, 'n bietjie water vir ou laas. Wat is die les wat ons leer hieruit? Die les is die volgende. Jesus, kinders van die Here, het empatie met ons elkeen. Kan ek vir jou sê, jy wat nou ingeskakel is, jy wat kyk na hierdie opname, Jesus weet presies waardeur jy gaan op hierdie oomblik. Hy sê, ek ken jou seer. Ek ken jou pyn. Ek ken die teleurstellings wat hierdie lewe bied. Hoekom? Omdat hy God is en was wat mens geword het. Hy het empatie met jou. En hy het nie net empatie met jou nie. Nie net weet hy waar jy gaan op hierdie oomblikke nie, maar die Here sê vandag vir jou, as gevolg van Golgotha, as gevolg van die kruis, gee ek om waar jy gaan. Gee ek om hoe jy voel. Ek gee om die pyn, die seer, die vrae, die teleurstellings. My kind, dis hoekom ek hang aan 'n kruis. Dis die mees menslike ding wat ooit met 'n mens kan gebeur, die oomblik wanneer jy dors het. En God, wat mens geword het, smag na water. En hy hang aan 'n kruis en hy dors om vir jou te sê, ek weet wat het is om 'n mens te wees op aarde. As God het Jesus gesê, hy staan by die Samaritaanse vrou by Jakob se put en hy sê, vrou, as jy van hierdie water gaan drink, sal jy weer dors kry. Maar as jy drink van die water, en dis God wat nou praat, en God sê vir hierdie Samaritaanse vrou, as jy gaan drink van die water, van hierdie put gaan jy weer dors kry, maar as jy gaan drink van die water wat ek jou sal gee, sal jy nooit weer dors kry nie. En as mens hang hy aan 'n kruis en sê, nou nie God meer nie, maar mens, ek het dors. Hoor gou hier, kinders van die Here, kan ek gou metafories met u praat? Kan ek gou vir u iets sê? Sonde maak jou dors. Want jy sien wie wat het gebeur. Terwyl hy daar hang, ek het u met u baie lank bedien oor hierdie skrif. En vir dit vir u gesê oor hierdie laaste 2-3 weke. My en u se sonde was op Jesus daardie dag. My en u se sonde was veroordeel reg binne in die liggaam van Jesus. Ek en u se sonde. En wat maak daardie sonde? Wat sê Jesaja? Julle sondes het 'n skeidsmuur gevorm tussen my en julle. En die oomblik toe Jesus daar hang, is daar 'n skeynsmuur wat hom en God verdeel het.
jy sit nou en jy is ingeskakel en jy sê, ek het dors, ek is moeg vir wat hierdie lewe my bied, die geleenthede en al hierdie wereldse plezier, ek is klaar met dit Clemens, ek is nog steeds binnen leeg, jy sien, jy sit met wereldse geld, jy het soveel geld in jou bankrekening, maar jy is nog steeds leeg. Jy sit met die beste voertuie, jy sit met die beste huise, jy sit met eiendomme ongeken, maar nog steeds is jy leeg. Jesus sê vandag vir jou, kom drink van my, kom drink van my, hoor gou mooi, en in sy dors, terwyl hy hang aan die kruis, en in sy dors, toe kom les in my dors, vir ewig en vir altyd, halleluja, en nooit weer, het jy nodig, om dors te word nie, nooit weer, want hy is die lewende water, en as jy drink van hierdie water, wat vloei van Golgotha af, as jy daar die water drink, sal jy nooit weer dors kry nie. Halleluja. One day I came to him. I was so thirsty. I asked for water. My throat was so dry. He gave me water that I had never dreamed of. But for this water, my Lord had to die. You said I thirst, yet deep by the river. You said I thirst, yet deep by the sea. Now there's a river that flows as clear as crystal. Oh, it comes from God's throne above. Oh, like a river, it wells. And life-giving love. Oh, he said I thirst, yet be by the river. He said I thirst, yet be by the sea. Yeah, I thirst, sit the king of
brought water to me. In his great thirst, he brought water to me. Toe hy uitroep, ek het dors. Oh, I thirst. And I give you life water. Oh, hy het dors gehad. En vir ons die lewende water. Kom gee. Hy het dors gehad, sodat jy nooit weer hoef dors te wees. In his great thirst, he brought water to me. Johannes 19 vers 30. En toe Jesus die asyn neem, geneem het, sê hy, dit is volbring. En hy het sy hoof neergebuig en die gees gegee. Net om daar aan te dink, kry ek sommer knop in my keel. Want het raak mens so diep in jou hart. En hierdie paasfeest, die hele kruisiging gedeelte, is altyd vir my nog een van my gunsteling gebeurtenisse, of die tye wat ons vier. Want hierdie hele paasfeest beeld die hart van Jesus uit. En as ek dink aan die kruisiging, en wanneer Jesus sê, dit is volbring, is daar een woord wat na my toe kom. En dit is purpose. Jesus het een doel gehad toe kom hy gekom het. Pastor Kleb het nou gesê, hy was 100% mens. Hy was mens en ons weet het. Hy was 100% gees, maar hy was ook 100% mens. Maar hy het een doel gehad. En dat is om af te reken met die sonde. Vir eens en vir altyd. En ek kan my net inding, as mens, was dit een terrible ding om deur te gaan, want hy het geweet, hulle gaan my, ek gaan seer kry. En as mens kan hy, en hy het gevoel, Here, as die beker net vir my kan voorbij gaan. Maar nogtans nie my wil nie, u wil geskied. En so Stefanie nou terecht gesê het, baie keer is ons aan mens, ons dink aan onsself. En hy eie ek wil na vore kom. Heer, ek kan het maar nie voorbij gaan nie. Ek gaan seer kry. Ek weet, ek gaan ek kan deel aan my nie. En ons self op die troon plaas. En het gaan oor my. Terwyl hy nie so moet wees nie. En Jesus kom en hy sê, nogtans nie my wil nie. Maar Heer, laat u wil geskied. Bo my eie wil. Ek het een doel, Heer. Ek moet my mense verlos. Ek moet hulle vry maak vir eens en vir altyd. En in die Grieks, as hierdie uitdrukking, dit is volbring, it is finished, as een tetelestai, soos Pastor Klem ook gesê het. En tetelestai sê, everything is paid in full. As finaal, klaar, betaal, alles is afgereken. En hy verwyder jou en my sonde, so ver as wat die ooste van die weste is. En hy ding nie weer aan nie. O, dankie Here. Hy ding nie weer aan ons sonde nie. Is afgehandel, niks meer wat ons kan doen nie. Jesus het ons sonde op hom geneem. Dit hulle staid. It is finished. The battle is over. Ons hoef nie meer te beklei nie. Want Jesus het die prys, 'n dier prys, het hy betaal.
So toe Jesus sê op die kruis, dit is volbring, was het nie, ach, oh, dankie toch, Jesus voorbij. So, verlichting, nee. Hy het met oorwinning gesê, ek het my taak verrig, ek het my doel bereik. En die spijt en voel, ek het vir eens en vir altyd afgereken met die sonde. Vijand, jy het verloor. Ek het die prijs betaal, ek het my doel, my purpose is vervuld. So ek wil hierdie lied sing. It is finished. There will be no more war. The battle is over. Hallelujah. It is finished. The battle is over. Oh yes, it is finished. Jesus is Lord. He paid the price for you and me. It is finished. The battle is over. Say, it is finished. And there'll be no. Jesus is
Lukas 23, 64. Jesus het hard uitgeroep. Vader, in u hande gee ek my gees oor. Na hierdie woorde het hy die laaste asem uitgeblaas. Nou hierdie gedeelte is die finale punt. Ons sien dat Jesus terugkeer na die gedeelte wat Pastor Klem van gepraat het, waar jou mens wees is. Nadat hy al die profetieë vervul het, nadat hy alles afgehandel het wat God die Vader vir hom in stoor gehad het. Die werk wat vir hom gegee, die taak wat op hom gelê was. Kom hy terug na 'n punt toe waar het net hy is. En terwyl hy daar hang, en terwyl ek hierdie gedeelte lees, sien ek 'n seun wat seer gekry het. 'N seun wat volbring het wat sy pa van hom verlang het. Ek sien 'n seun wat iets gedoen het vir die beswil van ander mense, maar ek sien ook 'n seun wat op 'n punt kom waar hy moeg is, waar daar niks meer in my is om te gee nie. Ek sien 'n seun wat hang daar en al wat hy verlang is die omvouing van sy pa se hande om hom. Hy verlang net die liefde, die drukkie. Hy verlang net die reassurance dat sy pa hom nooit begewe het en nooit verlaat het nie. Hy is op 'n punt waar hy gedoen het wat van hom verlang was. En Jesus hang en terwyl die son verduister, sê Heer, Vader, hy het nie 'n stille gebed gedoen nie. Dit was nie 'n gefluister nie. Die Bybel sê, hy het hard uitgeroep en gesê, Vader, vandag gee ek my gees in u hand oor. En deurdat Jesus vir ons sonde die Via Dolorosa aangeneem het, die feit dat hy hierdie taak op hom geneem het, om ons laste en ons sonde, ons siektes op hom te vat, wil hy nog een ding vir ons prent. Hy wil hierdie prentjie vir ons sketch, om te sê dat ons het 'n pappa. Ons het 'n pa. En wanneer jy kom op 'n punt waar jy alles gedoen het, wat jy kan doen, jy het alles, jou drome bereik, jy het al die geld wat jy kan aandink, jy het al jou vriende, jy het alles in die wêreld, maar tog voel jy daar is iets wat jy verlang. En Jesus sê, hy reik uit na 'n pa en ek sien die prentjie van 'n seentjie wat sy knie gestamp het terwyl hy gespeel het en hy reik sy hande uit na sy pa toe en hy huil en hy sê, pappa, tel my op. Hy het nie verlang dat die pa kyk na sy seer nie. Al wat hy nodig gehad het is dat pappa vir hom op moet tel. Vir hom om sy arms vou en vir hom sê dat wel gedaan. En ek wil vir jou sê wat kyk. Miskien ken jy die Here nie. Miskien ken jy nie jou pa nie. Maar die Here is hier. Oor hierdie tydperk wat ons nou in is. Die finale punt wat Jesus wil maak, is dat ons het 'n hemelse pa. Wat vir ons lief het. As enige een, as enige aardse pa en aardse ouer en aardse vriend en aardse man of vrou, maar ons het 'n hemelse pa wat vir ons wag om te sê dat ons gee ons lewe oor vir u. Wil jy nie vandag daai besluit maak nie? Om te sê, Here, ek het gehoor wat u vir my gedoen het. Ek het die getuienisse gehoor. Ek kyk na my vriende se lewe en ek sien wat u gedoen het. Dit is my beurt en vandag gee ek my lewe vir u. En net 'n rukkie gaan ons nagmaal geniet en ek weet dat bly saam met ons. Ek weet dat Pastor Klem vir jou gaan lei in gebed. En vir jou daai oomblik gee om hier hemelse pappa aan te neem en jouself oor te gee aan hom. Terwyl jy daar luister, wil ons hierdie lied vir jou sing. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves you.
ten spyte van waar jy miskien hang, ten spyte van wat jy deur gegaan het, ten spyte van die lewe, ten spyte van die agtergronde, yes, Jesus loves you. He loves you. Because the Bible tells us so. The scripture tells us so. Yes, Jesus loves me. Oh, yes, Jesus loves me. Oh, yes, Jesus. Nagmaal gebruik. Het is Goeie Vrijdag. En dit is wat ons doen op Goeie Vrijdag. Ons het nagmaal. En ek wil gaan vir jy opsomming gee wat vandag hier gebeur het. Ons het die 7 kruiswoorde van Jesus gevier. En baie dankie dat jy tot hiertoe saam met ons dit gevier het. En wanneer ons nagmaal gebruik, speciaal vandag by uitsondering, vier ons elke woord van Jesus op die kruis. Elke liewe een. Die eerste kruiswoorde sê, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dis die mooiste woorde wat ooit gespreek is. Want ek en u was ingereken in daardie vergifnis. En as gevolg van hierdie vergifnis ontvang ek in hierdie geskenk van die ewige lewe. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. En Jesus kom en hy maak finaal klaar met sy verantwoordelikhede op aarde.
soos Stefanie terecht vir ons gesê. En hy gee sy kostbare moeder vir sy geliefde disipel. En hy sê vir haar, vrou, daar is jou seun, seun, daar is jou moeder. En as gevolg van die sonde wat in daardie lichaam van Jesus op daardie oomblik veroordeel is, word hy geskei van God. En daarom is die vierde kruiswoord, Eli, Eli, lama sabachthani, my God, waarom het u my verlaat? In die volgende oomblik kom hy met die mees menslike woord en sê, ek het dors. En hy word dors, sodat ek en u nooit weer hoef dors te word nie. In sy dors het hy lewende water vir my en u gebring, dis waar oor hierdie nagmaal gaan. Daar is lewende water wat vloei van die voet van die kruis, vir my en vir u. Hy het dors gehad, sodat ek en u nooit weer hoef dors te hê nie. En toe kom daar die oomblik aan, soos Refkin tereg gesê het, wat alles voltooi, afgehandel, klaar en volbring was. Hy het die visie en die missie van God voltooi tot die punt toe. En wat was sy doel? Ek het iewerste in my boodskappe vir u gesê, want hiervoor het die seun van die mens gekom om te soek en te red die wat verlore is. En toe hy sê, dit is volbring, tetelestai. Toe is elke mens gered, halleluja. Gesoek en gered. God soek een rede om jou te red, halleluja. En met groot vrede in sy hart, nadat alles voltooi is en klaar is en afgehandel is, met vrede in sy hart, die werk wat voltooi was, die missie en visie van God wat volbring was, kon hy tot op die laaste toe bid en sê, Vader, in u hande gee ek my gees oor. En dit alles vir jou. Alles vir jou. Neem jou broodjie en sê, dankie Here vir die sewe kruiswoorde. Net vir my. Neem eet. Neem my kelkie, kostbare bloed wat gevloei het, wat die mens verenig het met God, wat die connectie tussen ons en God herstel het. Halleluja, dankie Here. O, die bloed sê vir my, jy was verlore, maar Jesus het jou gesoek en het jou gered op die kruis van Golgotha. Jy is vry. En as jy ingeskakel het, Pastor Bradley het gesê, as jy nou ingeskakel is, en jy is nog nie deel van die familie van Jesus nie, hierdie kruis, dood, en hierdie bloed wat gevloei het, was alreeds gestort vir jou. Hoor jy gauw hierso, vir jou om gered te word, moet Jesus nie nou weer terug gaan kruis toe, om vir jou te gaan sterf nie. Dis wat tetelestai beteken. Tetelestai beteken dat hierdie bloed het alreeds vir jou betaal. Die verlossing is alreeds bewerkstellig. Dis klaar gedoen, dis afgehandel. Niks kan bygevoeg word by wat Jesus alreeds gedoen het nie. Al wat jy moet doen, Johannes 3 vers 16, want elke een wat glo, as jy hierdie kan aanneem, en sê, Here, ek neem hierdie verlossing, ek neem hier aan, elkeen wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee,
om kinders van God genoemd te worden. Dis al, neem dit aan, bid achter mij aan, als je nog niet al gebed gebid het nie, bid achter mij aan op hierdie goeie vrijdag en sê, Jezus, ik neem aan. Die bloed van Jezus, wat mij reinigt van mijn zonde. Ik neem aan die vergifnis, wat hij al reeds bewerkstellig heeft voor mij. Ik neem het aan. Ik dank u, Jezus. Ik is vergeven. Ik is nu een koningskind. Kan ik voor u zeggen, welkom bij die familie van Jezus. Als je daar die gebed samen met ons gebed het, zo eenvoudig soos wat het is, God ziet jou hart. Jij is deel van die koninkrijk van God. En kan ik vandaag voor jou zeggen, gaan zoek voor jou gemeente. Stefanie sê altijd voor mij, wanneer ons bid oor mensen wat hulle harte vir die Here wil gee, dan sê sy die volgende: onthou, jy is nou by die wenstreep nie. Jy is nou by die wegspringblok en jy het nou net weggespring. Daar's 'n pad wat voor lê en daarom het jy nodig om 'n kerk te kry, 'n Heilige Geeskerk, gevul met die Heilige Gees. 'N Kerk wat nie bang is om te vloei saam met die Heilige Gees nie, wat die waarheid van God se woord kan verkondig. Soek 'n kerk, skakel in en weet dit. Jesus het die volle prys betaal. Steek daar die kelkie op saam met my en sê dankie Jesus vir die kosbare bloed wat vir my gestort het op Golgotha. Neem drink. Ons gaan ten slotte een laatste keer saam sing. Bradley, Pastor Bradley, sing vir ons nog een keer. Daar die liedjie net nog een keer. Jesus loves me. This I know. For the Bible tells me so. All of us to him belong. We are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Oh yes, Jesus loves me. Die wonderlijke naam. Baie, baie dankie dat u saam met ons gekuier het hier by hierdie speciale uitsending waar ons die kruiswoorde van Jesus gevier het. Sien u Sondag opstandingsmorgen en ons kyk uit om weer saam met u te kuier. Hê 'n verskriklike goeie
Vrijdag.